As ek jou nou sê, gee vir my vier mense en ander kan die swakker. Sê gee mense se name sê, gee drie skrifte in julle dan nie sou So wat ek u wil sê is man, wanneer ons baie het, wat ons baie vriende ons kan is die waarheid. Maar my broer en my suster, kyk wat het met die lady gebeur. Die Bybel sê toe sy geld opraak. Ek sê die Bybel sê toe sy geld opraak. Toe raak die mense ook op. En die Here sê, jonge, die ladies honger. Hulle het dan nou net geparty. Hulle sê honger. Daar's net een joppie vir hom. Daar by die varke. Daar by die varke. Nou, ek het gesê aan die begin dat ek terug gaan daar. Ons maak besluite in ons lewe wat ons soms tussen die varke hou. But I said I came to bring you Jesus. We make decisions in our lives. And it is true. Ons moet nie kwaad raak nie. We make decisions in our life that place us among the pigs. En kom ons praat die waarheid. Nobody put you there. Nobody pushed you there. Nobody dragged you there. Nobody pulled you by the hand and said, let me take you there. You went there on your own. You went there. It's not that you didn't see it coming. You see, when you are blinded by the love of money, you are consumed by the root of all evil. And the Bible says those who are consumed by the root of all evil, they are pierced by the arrow. I didn't say there's something wrong with money. I said there's something wrong with the love of money. My broer trou eire wanneer sy arm is. Daar weet sy die vrou is nie. As baie weinig as jy sien die vrou divorce 'n arme man. Hou maar hy man. So right, as hy weekly pay is, alright. Moenie verlang vir monthly nie. Maar as hy bou, ek sê as hy bou. As hy bou. Don't despise the place of small beginnings. Ah, small. As hy klein begin. As hy, ek sê hy klein begin. As hy soos ek is en sy dink toe sy getrou het, waar het sy gebly? In my vrou se ma se kamer het ons gebly. Ja. Ek, my vrou, die lady en die twee empties in een kamer. Nee, die empties is af. Don't despise the place of small beginnings. Maar as 21 jaar gelede, ek is 14 jaar by die Here, halleluja. 14 jaar. Verstaan jy wat ek sê? Het maak nie saak in watter varkhok jy beland het nie. Het maak nie saak tussen watter varke jy eet nie. Nommer 1, jy het jouself daar gevind. It begins with repentance. You see, the Bible says this boy, hy het daar gesit man. My vrot pampoen man. En hy, whatever skille wat so ruik man. Hy stink, weet jy wat hulle so kom gooi daar by die varke. Die Bybel sê hy sit daar en hy dink, ja, maar in my pa se huis is daar dan bedieners wat beter aan die eet man. Huh? There are servants in my father's house who eat better than me. Nou hier kom die change. Maar voor ek by die change kom, laat ek gou stop daar, Sela. What I'm saying to you today, don't look at where your feet are. Moenie kyk waar jou voete is nie.